God het jou nie geroep om reg te loop en skoon en heilig te wees nie. Nee, hy het jou geroep om gehoorsaam te wees. Daar sit mense daar buite wat vir jou wag. Jy, meneer, mevrou, vir jou, ja, vir jou. Daar sit mense daar buite wat vir jou wag. In jou omgewing. En weet jy wat? Die beste manier is om met jou bikers gear te gaan. En wat verwag hulle? Hulle verwag partykeer gangsters, hulle verwag partykeer 'n rowwe ou. En dan kom kry jy hierdie groot getatoeëerde biker wat die sagste hart het, omdat die liefde van Christus in hom sit. Dis vir wie die manne wag. Dis vir wie die manne wag. Die manne wag vir jou, meneer, om hulle uit die bar uit te gaan haal. Om nie as jy in die bar in te stap, hulle te gaan kritiseer. Wat soek jy hierso? Nee. Om vir hulle daar te getuig. Wie wat doen ek? Ek haal hulle uit die bar uit. Dis waar ek hulle gaan haal. Ek vertel hulle daar in die buurtent, vertel ek hulle iets. Jy sien, hoe dra ek my vrug? Ek bly nie uit die buurtent weg omdat ek nou bang is of omdat ek nie hou van 'n dronk ou wat in my gesig praat nie, of om 'n dronk ou wat my groet om. Ek bly nie weg daar nie. Dis juis vir daai ou. Ek sê vir hom iets. En dit is wat ek vir hom sê. Ek sê vir hom, ek weet iets van jou wat jy nie weet nie. En dan los ek hom net daar. Weet jy wat? 3 biere verder of 2 brandewyne verder, dan kom soek hulle my. Wat weet hierdie ou van my wat ek nie weet nie? Ek het al manne gekry, ek sal nooit vergeet op die Swallows Rally daar in Worcester. Kom ek daar, maar ek is vroeg al daar. Net kort tot bekering gekom, daai tyd ry ek vir die Mohegans aan in Marble Hall. Kom ek by die rally aan, dan soek ek die manne, dan het hulle die eerste, die ouens wat so vroeg inkom. Dan die manne die eerste dop al, staan hulle daar by die bar en drink. Dan kom ek by hulle en dan sê ek, check man, ek wil gou jou, wat se patch, vir wie ry jy? Sê, jessie man, jy het 'n nice patch man, alles lyk mooi, jou vest, alles lyk smart man. Dan sê ek, weet jy wat, ek weet iets van jou wat jy nie weet. Ja, los ek hom net daar, dan draai ek hom en loop ek. 4, 5 uur, 6 uur vanmiddag, wanneer die meeste van die ouens al ingekom het nie, dan kom soek hy my. Daar's manne wat al aan my kom belydenis doen het. Ja, maar ek weet, ek het nou met die my ou ladies by die huis, ek het nou met 'n ander poppie aangekom. Maar moet nou nie, sê ek, nee, dis nie wat ek van jou weet nie. Jy sien, hy begin skuldig voel. Ons dink mense wat besig is om te drink, dink nie. Dis die grootste leuen uit die put van die hel. Ons moet vrug dra daar buite waar ons is, daar in die buurtent, my vriend. Maar ons word toegerus binne-in die samekoms van die gelowiges. Kyk wat sê Matteus 28 vers 19, dis tog so mooi. Die Engels sê dit so mooi. Hy sê, go therefore and make disciples of all nations. Baptize them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit.